is Joannie. Ek het nog 'n storiekie om te vertel. So 7 jaar terug, gister 7 jaar terug, toe was dit my man se 50ste verjaarsdag en ons bly teen die Kreer Wildtuin in Palaborwa en ons besluit ons gaan vir die dag in Wildtuin toe om sy verjaarsdag te vier. En ons ry toe en ons besluit ons gaan Olifantkamp toe, klaar ietsie geëet. Nou sit ons daar bo op die uitkyk en ons kyk so af op die Olifantsrivier. En baie manne sit daar met verkykers, heel wat toeriste rondom ons. En op 'n stadium vang ons 'n hele eentjie van ons af, wat voor 'n muurshoop lê. Pense lekker rond geëet. Nou dan staan een op en gedrink hulle water en gelê hulle weer voor die muurshoop. En op 'n stadium begin, kom daar 'n rooi bokke van agteraf afgestap. Nou weet ons ook al, dat 'n leeu gaan sy kans vat. Hy gaan definitief vir hom vang, al is hy honger. Toe die eerste rooi bokkie by daai muur so verbykom, toe besluit die leeu, okay, nou doen ons besigheid. En hulle hardloop, hulle jaag hierdie bokke. En hier begin hierdie mans, en ek glo dit gebeur net in Suid-Afrika. Soos een man, begin hulle allemaal, en die leeu jaag die bokke, en die leeu jaag die bokke. En op 'n stadium besluit die bokke, hulle kan nie meer verder hardloop, die hardloop reg in die water, in die rivier in. Verby 'n trop waterbokke, nou lees die baie lief geluk vir waterbokke as hulle rooi bok kan kry nie. En die leeu gee toe nou op. En julle sal nie glo nie, die mans hak in een asem af. En die bokke wen alweer. Dit was nou verskrikkelijk snaaks, ons het so lekker gelag. En die toeriste het hierdie seker gedink ons is simpel. Kaptein Piet wat praat. Welkom op die Bakgat Bakkebus na Loftus, wat eers gaan stop op Ellis Park, dan Bloem, Durban en Nieuweland. Is allemaal in die bus en is allemaal lus, want vandag gaan ons kyk hoe dans bokkies op die veld en dan gaan ons skree vir die Bakgat Bakke. Somebody